Kan ek jou Hy gekry het. Hy sê 'n konflik en 'n oorwinning. Daar is hy. Het kan nie wees nie. Hulle nou begin. Hulle nou begin. Welcome to conflict. Let us never die. Welcome, welcome, welcome. Wow, it's Big Lee. If you don't know about it, now you knows about it. Oye, man. Laat die man 'n bietjie rap, man. No? Awe. Ha? Awe, awe, awe. Het ek julle aandag? Awe, kyk hier. Heeltyd, kyk hier, man. Awe! Awe! Kyk hier. Aan die rap game. As dit brasse soos die, wat maak dat ek enemies heb? Die straat is dieselfde. Kos die laities is steek gevriet as hulle net 'n pennetjie het. Daarom elke lyn hang van jou gedrag. So as jou materiaal droog is, haal my broers jou af of los vir jou sop nat. Dit is die aantrekkingskrag wat ek het. Tussen my en jou is 'n moerse gap. And we not cut from the same cloth, but this is gonna be as close as we get. Kyk hier. Almal van julle sou some respect. Almal julle naies wat 'n agtige ras maak. Onthou, ek is op my ouderdom waar as groot mense praat, hou jy jou bek. Kyk hier. Hy het 2 jaar gewag om vir my te battle. 2 jaar. Ja. So ek is sy idol. Om vir my te battle is suicidal. Hy het konflik toegekom vir my. Daarom is hy hier vandag. Maar weet julle wat, hoekom is hy hier vandag? Kos 30 jaar gelede het sy ma vergeet om die morning after pill te vat. Sorry, maar ek is sorry, bro. Awe. Ek is hier, man. Kyk hier. Aan my laaste battle. Toe punch ek vir Kapitaal Senseless. My common sense versus sy senseless sentences het baie van die fans op die fans gesift. Miskien het ek gekom met te veel offensive shit, kos die game het gechange en die consensus is dat baie van julle is false en prophet, maar game niks van die false prophets. Ek vat notes en check, julle is almal te fucking sensitive. Visually sit ek emphasis op elke bar wat ek lig bring soos photosentences. Vandag sit ek jou in die oë soos contact lenses. Kos julle wil views, want ek wonder hoe die nommer lyk as julle moet sien wat my percentage is. Praat jou shit, broer, praat jou shit. Kyk hier, ek sal 'n knife flint is dis. Vir wie ever julle in die huis ry, sal ek uitgooi so stukkende vensters is. Almal met 'n klein bietjie juice, klein mos nou penmanship. Almal die MC's. Awe. Kyk hier. Keep your mouth, please, man. Kom maar, rap, my broer, rap. Awe, kyk Hou hier. julle bek, maar laat die man rap, my broer, man. Almal met 'n klein bietjie juice, klein mos nou penmanship. Alles MC Pepsi, hoe kak vorm hy ook nog part van die membership? As soos 'n drinks championship. Ons al die koukoppe word opgeges. Julle kan ons hoor die nice liewe almal in 'n Fanta blik. Kykie. Ja, solank die so jou sin. Kykie. Ja, kapittel. Kom ek met 'n voel net. Awe. Af van die stage, man. Af, af, af. Af, af. Awe, kykie. Blaf, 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 blaf. Ja, kapittel. Kom ek met 'n full metal jacket, 'n volle magasyn en 'n extended clip. Beroof hom van sy sin as ek sy mental grip en kyk hoe die pensel afbreek soos 'n penseltip. Almal die shapeshifters is niks nie, net Matrix soos Neo versus 'n klomp Agent Smiths. Charles was nog nooit 'n X-Men, kry die pixel. Besides Isaac Newton het ek al die kakrippels in die frame gesit. Kykie, die broer is 'n poes en hy sal 'n poes bly. As 'n ou ding in jou verhouding dra die motsie die broek omdat sy meerder as jou pyn. En jou broer Brendan is 'n fucking kakkelak. En jou hele squad maak geraas vir niks soos 'n klomp kriekies. Af die stage, man, asseblief. Jou broer Brendan is 'n fucking kakkelak. En jou hele squad maak geraas vir niks soos 'n klomp kriekies. Nou sy is hier in de hoed te Timothy Treadle, wat as het kom by konflik, want sy ex is 'n Ninja Turtle. Ja. Kyk hier. Dis 'n geneide nei die nei. Die malpoes dag vir my vir 2 jaar nog nooit het ek 'n nei die nei. Ek kan my man staan teen almal die laities. So enige poes wat bereid is kan sy nei kotry. Kykie. Dink julle ek worry van Wouts om te sê wie het gewen of verloor? Ek het dit so ver gemaak in die lewe, jy lyk soos die mamma toe julle lewe verloor. Huh? Jy lyk sieklik. Whatever jy het, lyk fucking aansieklik. Jou hele styl is komieklik. Jy so lelik is lieflik. Jy lyk soos die offspring tussen gerieflik en vieslik. Ja. Ja, dis ek man. Dis ek man. Dis ek man. Ag, dit is nie man. Hallo. Alweer. Jou werk is swak. Jy is weaker as elke blou maandag op die almanak. Jou voorkoms is stuk kop wat jou gevriet lyk Pearly Babbelas. Om vir jou te kou is gou brou en nog 'n gou kom rapper. Bubblegum rapper. Alweer. Hy vang, hy vang, hy. Bubblegum rapper. Hy vang. Wat? Kykie. Kykie. Die broer. As die definisie van 'n domnei. Kos die chapter in my lewe het ek al lank al gesien aankom, maar waarvoor moet ek omdraai as ek vir hom net kan ombly? Hulle sê real recognize real. Nooit het ek gecheck dat sy is 'n bombay. Want as het kom by beef het ek kom meet julle almal is small fry. Maar alleen kan ek jou team die way wys net soos 'n tour guide. Julle pieke lou tee teen 'n seën. Julle pieke lou tee teen 'n seën. Ja, my broer. Julle pieke lou tee teen 'n seën. Awe, stilte, bietjie stilte man. Hou hulle down. Alweer. Asseblief, man, laat die man. Julle pieke lou tee teen 'n seën. Swaar op sweek en kyk hoe druk ek 'n kamaya maya en julle almal binne in 'n ryen. In die game control ek almal die players, hoe kan sy wil het challenge vir my is? Ek het combinations, so if it's any consolation het ek 'n pattern vir almal die skietende sterre wat claim hulle is ruimtegetuies. Julle sal die horoscope soos dit in my constellation geskryf is. Ja, vir punch, Murata as 'n greatest hit compilation. My level in my bou is cement hier soos 'n place to ou the way ek scheme met tactics. Jou pen is D average, jou flow is C minus. Op tracks as jy crypt sy soos B magic. Sy sal nooit weet hoe letterlik siek ek is, because ek is asymptomatic. Ek en Toos is te energetic. Ons werk saam op julle nerves soos 'n anesthetic. Ha, almal goeie, hè? Ja! Ek is just Toos. Toos. Ha? Alweer, stand up! Hold it down, hold it down, hold it down. Hold it down. Hold it down, hold it down. Kykie! Hold it down, hold it down. Ek en Toos is te energetic. Ons werk saam op julle nerves soos 'n anesthetic. Elke MC wat claim hy is siek, val ek aan soos 'n epileptic. My biometric is septic. Ek gee rappers panic attacks, gaan sê vir jou sien ek is eerder skeptic. Sy is ligte weet soos 'n panic mechanic. Alweer. Sy is het lang alweer. Sy kykie, die is battle rap. Dan sê ek one van fair bly. Even jou eie broer het gesê hy trust nie vir jou nie soos 'n motsie wat fair bly. Kykie, ek is in pro mode. Ek het die battle gepromote sonder promo. Sy is heel de hoed se hardwerkendste homo. Huh? Ek is in pro mode. Ek het die battle gepromote sonder promo. Hy is heel de hoed se hardwerkendste homo. Gaan haal vir slang, gaan haal vir euro. Ek is Jonah Lomo, doen hulle team, maar ek is solo. Kykie, die is 'n hele team, maar loop ek is solo. Saam met Cream as ek gaan van Dam. Cause almal die tongpauses se pants is moer sagter as bolo. Ja man. Ja, ons. Alweer. Sy sien Charlie Charlie. Ek het dan met spoeke gespeel, glasie glasie. Charlie Charlie is hoe dat speel se glasie glasie. Alweer. Charlie Charlie. Ek het dan met spoeke gespeel, glasie glasie. Ek het bloed op my hande, gerand tussen my kas. Sommige kan ek nie slaap, because ek weet of ek klas vaak Charlie. Sy sien, Charlie klop soos Klaapie sien, net soos Charlie sien. Soos Charlie Chaplin sê, sy 'n klompie niks. Ek wonder altyd wat Charlie mean. Soos Charlie Angels klop ek diep soos Charlie se wings. Die bras so sag soos sy broer wat speel in 'n chocolate factory. Hy is ook Charlie. Ja. Huh? As jy net was. Ek moet maar die drie rondes sien, my broer, wat die kak nie wil ja. One round. One is enough. Not even. Alweer. Kykie. Kykie. Not even. Almal claim nou drive-bys van dat ek gepak het. Justin sê die is sy huis soos 'n caravan, wat vergiet ek is die sparkplug wat die hele movement gestart het. Huh? Charlie was 'n no-name voor hy van my gepraat het. Huh? Sam een het my naam gesteel, ek het saam hom alles gedeel soos 'n proupaard, daarom julle sê hy na my geaard het. Basic sal altyd basic bly. Vra vir capital wat sy cost of living van 'n starving artist. Kos ek het aan mekaar gebettel waar hy broerskaas se sent betaal het. Huh? Die Engelse rappers is maar net deel van 'n grotere target market. Afrikaans lê dormant, dit word gevee onder die carpet. So jou dak kan de hoe raas, want ek weet wie vreet regtig onder die tafel. Julle new kids word geforce-feed met scripts. Daarom lyk sy soos 'n graat in 'n sneeuparcel. Ja. Daarom lyk hy soos 'n graat in 'n snoepparcel. Oh, sy bly nog in jou ma se berusting. Ek wil. Dis hulle daar 'n bietjie, maar ek wil. Hoe oorweeg sy om te werk vir 'n system wat so baie van ons broers geskaan het? Awe, kyk jy wat? Sy is te lig vir my. Dis jou funeral. Ons het maar net jou gesig nog kyk. Awe. Kan ek maar begin? Salam alaikum. So julle vang nie wat ek sê nie. Ek sê salam alaikum. Sien jy? Julle was ook kom om my gesig te kyk. Sien jy? Because hier is sy funeral en ek lees maar net sy heldeblik. Sien. Julle sien, een was 'n goeie bram. Nee, wag, dit ek jou begin nie. Kyk hier, julle sien een mens se mot, een mens se motjie. Sien jy, hulle mos Adam en Eva, man. Ja. Maar fok Adam en Eva. Sien jy, ek is hier om die bloed op te tel van die slang. Sien jy, so wat hoe die bloed van Jesus loop oor die waterslangs in die weekend was sy laaste labarang. Kyk hier, hoor, die valse profeet is by mekaar om vir julle te camouflage. Ek verander in 'n cannibal as ek die brother kap. Ek sny sy Adams appel af en stuur vir Eva die barka. Wat? Sy is mos Samajas. Sy is nie 'n gangster nie. So hoe kan die valse profeet van my wil skrifte lees? Het julle regtig gedink hy kan Konflik se better rap God crucify? Even sy crew glo in my, ek is sy crucifix. Sien sy? Soos Moses sal ek my staaf gebruik om sy motjie se water te breek. En as ek haar stiek, los ek 'n mes sodat die valse profeet vir haar kan prik. Hy is ook vir my. Ja? Wat is hy nou? So hoe sy die groot hond? Sy is nie die groot hond nie. Wat? Sy is meer soos 'n brak, joh, dief. Kyk hier, as die dog wil vassit, nou, ken ek regte wat honde aan die brand steek. Sien sy, so as die dog stry, dan word er regtig gestry dog met brand steek. Huh? Hy is as oor sy kop, man. Is oor sy kop, man. Hy sê Kyk hier. Julle sien, honde wat kettinge dra. Nou, word kontrol deur die white collar, so hulle moet hulle bek hou as ou baas die honde hok. Sien jy, sy lewe in die wit system se boks. Ek en my broers veg nou nog in 'n rassistiese oorlog. Sien jy, ek weet sy kan ons nie vreet nie. So wat weet sy wat dit die honde kos? Huh? Kyk hier, nadat ek die my klaar gevreet het vanaand, steek sy body hy so in 'n body bag. Sien julle hy barakat? Weet julle wat I mean? Ek stuur die leftover bene vir Eva in 'n doggy bag. Kyk hier, weet julle hoekom? Because these kings wat hy feed, maak nie vol nie, man. Sien jy, wanneer some food for thought, sien jy, julle wil mos die broers support. Consume word. Maar wat ons consume, ultimately consume vir ons. Sien jy, die kak wat die night glorify, is wat die light se views distort. Die night is soos fucking vroetende kanker, my bro. 'n Tumor dood. So hoe is die chemotherapie terwyl die night die light is set up om gesloot te word? Kyk hier, wag. Wag. Kyk hier. Ouwe, moenie goed afgooi, boenie, ouens, man. Talk, Charlie, talk. 'n Dampie op sy kop. Jo. Kom aan, swaar. Sy wag, sy wag. So jou bek ryk, maar sy poor minded. Met ander woorde, sy het 'n groot bek, maar sy small minded. Sien sy, wat in my mind aangaan, is goud eie. Sien sy, so ek mind my eie business. Ek is versigtig, because hy het so baie broers op frik gegaan, die ander broers se mind. Was het hulle die Marikana killings gewitness? Weet hulle van die Marikana killings? Ja! Hulle weet nie waar hy oorlog kop. Kyk hier. Weet julle hoeveel keer die brag het sy ook getel? En dink julle hy is dope, hy is dope as fuck. Volle nommer. Hy het nou net kan die rondhoek het so. En dink julle hy is dope as fuck. Sien sy, but you don't want no any smoke with us. Sien sy, wat vra hy rasta van die ou wie die blade se eye opener? Ja! Was pyn, man. Nou, los hy, man. Kyk hier, hierso laat ek weet, want ek is die een wat die honde sots gee. Vang sy hy, man. Want ek is die een wat die honde sots gee. Ek is siek met dit, man. Was, relax my broer, man. Jesus laat ek weet, want ek is die ene wat die honde sots gee. Sien sy, ek is siek met dit, my bro. So warm met die bed, no? Ek gee die cat fever as ek spieg. Maar weet julle wat sal ek maak saam met die bed? Nee, ek wil creative is. Ek wil creative is. Sien sy, hoe hy weer sê kom met dieselfde goed. Soos ek hier besig is, ek besig om te hypnotize, sien sy. Hy gaan nou sy piel afsny en gaan vir 'n sex change. Met ander woorde, hy maak vir homself 'n poes. Hy maak vir homself 'n poes. Kyk hier. Vir my is hy te sag, man. Ek sal vir hom ryp, verkrag. Sien sy, 'n slagoffer, slag vir 'n slag. Sien sy, kom op sy bek en sy mag. Nou weet hy ook hoe proe my nageslag. Na die slag is ek balle klaar met jas. Ek is 'n jack of all trade, maar die night ding mos uit 'n troefkaart. Ek is die wolf tussen die skape wat die slapende honde wakker maak. Sien sy, kyk hier, die cheap kap wat sy rep, is maar net partially good. Maar wat expect ons van 'n waterslang wat sadikke maak? Sy sien, Imi, God se waarheid, mense vat nou toe jy jouself dra. Dink jy hulle sal vir jou kan verdra nadat hulle sien hoe jy jouself gedra? Ons ek kan sien die jou aangenaaide lappies dat sy kry swaar. So, hy is oor die kop, man, swaar as 'n skoonbroer aangenaaide lappies is family, weet. So, toe wat hy groot kop kry, toe verstaan hy, maar jy sien die gewig wat hy op sy skouers dra. Kyk hier, when he was throwing his weight around, and I had to wait around to check it, nee. Ons, hulle sê Imi is bang, het kan nie visie. His boss doesn't work out, so wat goed is lig te baas in 'n weightlifting competitie? Al doen die nice sit-up vir die res van sy lewe sal hy nooit hardcore kan visie. Sy, wag, sy wat. Sien sy, ek het mos hy vraag gevra vir julle. Noem vir my 'n Imi ba wat gewig dra. Sien sy, nou voel ook hy moet, nou voel hy ook my pen se gewig, because ek bewerk woorde tot die punt dat hy bevraagteken op die death sentences. Sien sy, hy skud sy kop, maar hy verstaan nie wat ek sê. Huh? Hy sukkel. Huh? Wie sukkel? Sukkel ek. Sukkel ek. Sukkel ek. Sukkel ek. Jy weet seker ek sukkel. Hoor, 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 hoor. Kyk hier, kan jy maar aangaan ons, hou dit daar, man. Sien julle die broer, hy het 'n hardcover, man. Maar toe ek flip deur sy files, sien sy, toe sien ek het niks op sy sleeve. Sien sy, sy broer se moet hulle penne sak. Sien sy van hoe sy part van 'n movement wat hulle bly stationary. Ek kan jou hele style afbreek tot die wetenskap. Die eerste stap is om 'n broer te skool wat dink hy is eerste klas. Dis 'n crash course, cause jou style is plain en sy pluk maar net 'n lat vir jou eie gat. Hoor, hoe dra sy leerbaties, maar sy dra nie kennis nie. So sy was actually in die aanpassingsklas, cause sy dink wat sy aanpassingsklas. Sien sy, sy het mos gesê, sy het mos gesê, we not cut from the same cloth. Die factory mate is the weak man. Al my broers is nymasjiene. As ek hulle naal steek, dan sit hulle die seam in. Julle het gesien in my syfer. Julle sien, weet julle hoekom is die nie productive nie? Hy dink dat hy elke track shoot, maar sy material is nooit goed genoeg vir production nie. Huh? Nee, wil jy so 'n shot vat? Charlie vet nog. Charlie, kom maar man. Hoe was? Nee, ek is terug, man. Charlie, los uit man. Charlie, kom. Relax, man, let me work. Let me work. Huh? Let him cook. Loop het nog. Ja. Kyk hier. Weet julle wat? Ek gaan my ronde eindig aan, man. En my oë wat zijn nog nooit kreatief, jou tief. Hoe voel dit nie? Nee, is alright, man.